baie blij julle het ingeskakel op die interessante verhaal. Dis van een verskrikkelijke vuur wat op sy warmste was. En hy kon die drie mans verbrand het nie. Dit is so'n prachtige verhaal. Sadrach, Mesach en Abednego. Ek dink hulle wou nie uit die vuur geklim het nie. Want Jesus het by hulle kom staan. Liefdevolle Vader, ek bid vir die kykers. Jy ken hulle hart soos niemand anders te nie. Jy weet waar sukkel hulle, waar is hulle spyt. Hulle vreugdes en hulle hart seer. Dank jy dat jy omgee vir elke liewe mens. En mag jy die lesing iets vir hulle beteken. In Jesus naam. Amen. Amen. Die vuur wat geweier het om die drie mans te verbrand. Dit is mooi, nee. Wel, dit een van die hoofroutes. En die mense het hoofroutes gehad. Wat mense opgeloop het en weermachte opbeweeg het. Was hy by Tel Dan. Hy het een paar plekke met mekaar verbind. So dit is belangrijk om net die achtergrond te kry. Die plek sy naam is Dothan. Vandaag noem hulle dit Tel Dothan. Tel beteken een hoop rommel. Want wat gebeur? Mense bou. En die vijand kom en sla die plek plat en dan bou hulle weer op daai laag en laag en laag en laag. So die heel boe is dit die jongste. Onder is dit die oudste. En Loretta staan hier op die kruispaaie van die antieke paaie. Baie gedagtes jaag deur my kop wanneer ek hierdie plekke besoek. En ek probeer die geskiedenis herleef. Oeg, iets verskrikkelijk baie goed hier. Ek verwijs julle ook naar een reeks wat ek oor Elisa gedoen het. Kyk gerust, Hanna, hy was ook hier gewees. Hy het ook een story. Nou, Daniel en sy drie maats stap hier voorbij. Het is die hoofroute na hulle gevangenskap. En wat sy toestand is hulle? Hulle is geboei, hulle is naak. Hulle stap in skande by hierdie plek voorbij. Maar is een plek waar een soortgelijke ramp plaasgevind het. Kan jy dink aan iemand wat sy kleren op die plek verloor het? Tel dan. Kom ons kyk. Dit is die verhaal van Josef, soos wat sy broer so'n kaal uitgetrek het. Jy weet, Petkele, hier is mens vinnig oor die oor iets. Wel, sy kleren uitgetrek. Ja. Uitgetrek het en om as slaaf verkoop het. So was Daniel en sy drie vriende ook van hulle waardigheid gestroop op pad na slavernij. So. Manne, sê Daniel, julle ken hierdie geskiedenis. Josef het aan die Here getrou geblei en die machtigste ambtenaar in die Farao's paleis geword. Die Here het hom gebruik om nie net Egypte van hongersnood te red nie, maar sy eie mense en die ander lande van daardie tyd is gered. Manne, kom ons bly aan God getrou. Maak nie saak of ons kleere verloor het nie. Ons moet net nie ons vertroue in die Here verloor nie. Kan jy hoor hoe praat hy met daai drie manne? Hulle praat mekaar moed in. Goed. Iewers in die groot paleis, die Esagila, ryk die vier mans die kos. Kyk, hulle was honger op baie lang pad. Patera was aan die kos nie. Nou kom hulle in die kran plek, spuis hulle neer, die lekkerste kos onder so. Jy weet, as jy so ryk, man. Hey, dan, met jou wilskracht wil ook sommer net pad gee. So die varkvlees, ryk so verskrikkelijk lekker, self in mekaar. Op hulle reis was het nie net water, was het net water. Hier is vonkelwijn en prachtige bekers. Nou, ons wil ook nie die koning aanstoot. Jy nie, maar hy het gesê, hy het hom voorgeneem. Dit het nou in die Esagila tempel plaasgevind. Hier het ons die tempel sy naam. So
So wat maak een vegetariër? Wat doe als hij na 4 maanden op die feest afkom? Wat toe lees vir ons wat Daniel vir die hoofspyse neergesê het, toe hulle aan die tafel moes kom sit. Kijk, die mannetjies was bietjie senuweeagtig. Dit kan hulle doodkos, want jy lol nie met konings en daai goeders nie. Die Bybel leer ons in Daniel hoofstuk 12, hoofstuk 1 vers 12 tot 14, stel toch die dienaar 10 dae lang op die proef, en laat hulle ons van die groente gee om te eet en water om te drink. Laat daarna ons voorkoms en die voorkoms van die jongseens wat die spys van die koning eet, deur u besigtig word. Handel dan met u dienaars soos u bevinding sal wees. Hy het toe na hulle geluister in hierdie saak en hulle 10 dae lang op die proef gestel. Kan jy voorstel hoe mooi pleit hulle met hom, asjeblief, ou maat. Jo, net 10 dae, net 10 dae. Een vriend van my, een dokter, het op Stelm in Pretoria by Tikkies experiment gedoen, 10 dae, 10 dae. En toe vat hulle natuurlijk trek bloed en ja. Kyk in. Hierdie is een wetenskapelike toets. Het is nie sommer net een woedswaarts nie. Vers 15 en 16 van hoofdstuk 1 van Daniel sê, en aan die einde van die 10 dae het hulle voorkoms beter en hulle voller van vlees gelyk as die jongseens wat die spys van die koning geëet het. So het dan die bediende hulle spys en wijn wat hulle moes drink weggeneem en hulle groente gegee. Nou jy moet onthou, Daniel is een eschatologische boek. Want hy praat van die einde, het kan nie daarby kom. So, hier is nie net stories nie. Hier is levenslesse wat ons moet leer. Want die Bybel is so'n belangrike boek. So'n belangrike boek. 17 en 18 van hoofstuk 1 van Daniel sê, en hierdie 4 jongseens, God het aan hulle wetenskap en verstand en allerhande geskrifte en wysheid gegee, ook aan Daniel verstand gehad, ook het Daniel verstand gehad van allerhande gesigte en drome, en aan die einde van die dag wat die koning vastgestel het om hulle in te bring, het die owerste van die hoofdienaars hulle voor die Nebukadneser gebring. Ja, hier stap die mannetjies. Koning, kijk vir jouself. Hoe lyk hierdie ouens? En die koning het met hulle gespreek. En onder hulle almal is daar niemand gevind soos Daniel, Hanania, Misael en Azaria. So het hulle dan voor die koning gedien en in enige saak van wyse insig waarin die koning hulle gevra het, het hy vind dat hulle al die geleerdes en besweerdes in sy hele koninkryk 10 maal oortref het. Hy sê, Daniel, wat weet jy van die Sumeriese geskiedenis? Hy jy al geleer van Urak Agina, van Lagash, en waar die woord vryheid vir die eerste keer gebruik word? Jy weet, hy toet sy algemene kennis ook. Ja, amargheid terloops is die eerste woord wat ons in die Sumeriese taal leer. Dit beteken vryheid. Dit gaan saam met die wet waar, so hy vraag vir hierdie goed en hy antwoord. Terwyl die ander ons met babbelas geleid, het hierdie man in die spykers die tablette gelees. En daar die 10 dae het hierdie jongmanne baie vinnig Akkadies en Sumeriese inlichting opgeswat. Ek dink hulle het ook sommer in die ochend hier op die processieweg gaan draf. Is het een goeie ding om te draf? Definitief. Kan jy sien hoe hard die mannetjies hier af? Ja. So, godsdienst, regte dieet en oefening is wenresepte. Ek stem 100% saam, leraar. Ek stem 100% saam.
Waar ek staan nie by die ruïnes waar Daniel en sy drie vriende in die reuse paleis van die koning opgeneem was. En ek dink, natuurlijk, daar is nou net een klomp, paar klippies daar, maar die groot paleis het daar gestaan. Maar as ek by die plekke kom, en die Bybel sê dit, archeologie sê dit, dan word het vir my so een werkelijkheid. So iewers hier het hulle gestaan. By die Esagila tempel. Die boek Daniel is een eschatologische boek, soos ek vir jou gesê. Kort word die gedachte van die einde genoem. Wat sê dit vir ons, Waldo? Het is reg wat jy sê, leraar. Die woord einde word 30 keer genoem. Die toetse wat na Daniel en sy vriende gekom het, gaan binnenkort weer na ons kom. Maar hierdie keer met groter intensiteit. Gelukkig is daar vandag wetenskaplike raad om soos Daniel na 'n plan gebaseerde dieet oor te gaan. Maar hier kom nog 'n krisis. Waarom heb ik het net eens een droom van hierdie beeld gehad? Jy sien. Maar toe vergeet hy dit. Hy hele droom vergeet. So dan wil ek die droom terugroep. Ek kan hom net nie terug. Maar het is een mooie droom gewees en hy is weg. Hy gee opdracht aan sy personeel om vir hom te sê wat hy gedroom het. Hulle kan nie en wat maak hy toe? Daniel 2 vers 12 en 13 sê, en toe die koning woedend geword en opdracht gegee om al die koninklike raadgevers van Babel om die lewe te bring. Daar is toe 'n proklamasie uitgevaardig dat die koninklike raadgevers doodgemaak moet word. Ook Daniel en sy vriende is gesoek om doodgemaak te word. Daai mannetjie skrik, jong. Hey, en wat doen hulle? Hulle gaan bid oor die saak. So hier lees ek oor gezondheid, beginselvasheid en gebed. Heere, ons wil graag getuig, maar die doodsvonnis het gekom. Dit is mooi verhaal hierdie. Hy sien, hy let die droom uit vir die koning, hy sien hoe die toekoms voor hom gaan afspeel. Die klimaks van die droom is die wederkomst van Jesus. Sy mond hang oop, wat die openbaring. Daniel, wat sê jy het vir my? Hier wys jy vir my die geskiedenis van my dag af. Tot die klip. Jesus, een nieuwe koninkryk kom oprig. Dan hoofdstuk 2 vers 46 en 47 sê, toe die koning Nebukadnezar diep voor Daniel gebuig en aan hom eer betoon en opdracht gegee dat daar 'n graanoffer en 'n wierookoffer aan hom geoffer moet word. Hy sê vir die manne, mak gou, bring, ons moet hierdie manne vereer. Die koning het vir Daniel gesê, werkelijk julle God is die grootste van al die gode. Hy heers oor die konings en hy openbaar geheime, want jy kon hierdie geheim bekend maak. Ja, ek dink achterna dat hy saam met hulle op Sabbat bietjie kom kuier, bietjie Bybelstudie gedoen. Hier erken hy sy God, hy wil graag so God of nie. Vers 48 van hoofdstuk 2 van Daniel sê, die koning het hoë eer aan Daniel getoon, vir hom baie groot geskenke gegee en hom aangestel as goewerneur van die hele provinsie Babel en as hoof van al die koninklike raadgevers. Hoor jy, dit is 'n groot posisie. Met ander woord, hy het net onder die koning gestaan. En Josef? Net onder die vader. Twee jong manne van 17 wat besluit het, hulle gaan nie bitter word nie. Kyk hoe gebruik die Here hier. En op versoek van Daniel het die koning vir Sadrag, Mesach en Abednego in die beheer geplaas van die administratie van die provinsie Babel, maar Daniel self het in die paleis gebly. O, dis 'n mooi story. Wat het aanleiding tot die oprigting van die beeld gegee? Hoe het hy die loyaliteit van sy onderdane gekry? Ek wil antwoord op die eerste vraag, as jy die geskiedenis lees, daar was 'n opstand gewees. Ek kon hy opstand hoor. Ek wil nie die detail bespreek nie, maar aanvaard, daar was 'n opstand, jy kan dit op my ander
Ek het die reeks oor Daniel genoem daar oplees. So hy het besluit, hy gaan Omar toe keer, sy God, het hom die oprug, en hy het een groot orkest gehad, man, een symfonie orkest, en hoe het hy die loyaliteit van die onderdanen gekry? Hulle moes as die dirigent begin met sy ou stokkie. Dan moet hulle ook begin. Hulle skoenveters vastmaak. En baie het seker maar hulle skoenveters vastgemaak. Hoekom het drie geweier? Man, is een mooi verhaal hierdie. Is een prachtige verhaal. Hoekom het drie geweier? Nou, Adam Small, hier van Adam Small. Adam Small, die dichter, gehoor, ja. Hy sê die Here het geskommel in die duis het verkeerd geval. Wil jy lees vir ons van hierdie duis wat verkeerd geval het? Dit was toe dat sekere galdeers die jode gaan verklaai. Ja, hulle gaan skinde en hulle gaan soek posisie by die koning. Koning. Stil geblei. Maar as dit wat baie van ons doen, die leraar, net voor ek verder lees, om ons eie saak te bevorder, wat ons ander mense afdruk, so dat ons kan boeit kom. Ja, dit is wat hier gebeur het. Nou, hier is al klare les. Mm. Oor daar so baie les in die Bybel. As jy nie die Bybel lees, die kan jy nie die lesse leer nie. Amen. My volk kan ten gronde as een gevolg van een gebrek van kennis. Dis ek. So luisteraar, kyker, vat die boek, lees om, en begin by die stories van Jesus, sy gelykenisse en sy wonderwerke. Daniel 3 vers 9, hulle het vir die koning Nebukadneser gesê, mag die koning baie lang lewe. U het 'n bevel uitgevaardig dat enige iemand wat die geluid hoor van die trompet, fluit, sidder, lier, harp, een ander blaas of een muziekinstrument voor die goue beeld moet buig en dit moet aanbid. Wat interessant is, 6 instrumenten kom hy voor. Die beeld was 60 en 6. So, Johannes het maar bietjie hier kom loer. 6 en so. Vers 11. Wie nie buig en die beeld aanbid nie moet in 'n brandende oon gegooi word. Maar u majesteit, nou is daar jode. Ja, hulle maak so, hulle praat so af op hulle. Ja, nou is daar jode, Sadrag, Mesag en Abednego, vir wie u in beheer van die administratie van die provinsies Babel geplaas het. Sien, hulle is ook nou jaloers, want hierdie judeers is nou groot man. Hulle werk nou onder hierdie ouens. Wat hulle nie steer aan die bevel nie, hulle dien nie die God nie. Hulle aanbid nie die goue beeld wat u laat oprig het. Oh, hulle wil daai posisie gehad. Hulle wil daai posisie gehad. Ons moet oppas vir posisie soek. Ja, goed. Vers 13. Toe het Nebukadneser woedend geword vir Sadrag, Mesag. Ja, kyk, hulle het hom nou opgewerk. Jy weet, hulle wil nie. Ja. Jy weet, ons werk mekaar moes nou op. Wie wat het aan my gedoen? Goed. Sadrag, Mesag en Abednego laat kom, die manne is voor die koning gebring. En die Nebukadneser het vir hulle gesê, is dit waar? En hier is een mooi iets. Jy weet, mense is kinder van jou by my. Maar ek moet by jou hoor, is dit waar? Kyk, hulle sê, jy slaat jou vrou elke maand met payday. Of wat ook al. Maar waarom is dit so? So, hier haal ek my hoed af van die bekant. Is dit so? Ja, is dit waar? Want weer is so makkelijk om een story te gloe. Want die word so mooi vertel, man. Sadrag, Mesag en Abednego, dat jylle my God nie dien nie, die gouwe beeld wat ek laat oprig het, nie aanbid nie. Ja. Toe het Nebukadneser woedend geword. En vir Sadrag, Mesag en Abednego laat kom, en die manne is voor die koning gebring. En Nebukadneser het vir hulle gesê, is dit waar, Sadrag, Mesag en Abednego, dat jylle my God nie dien nie, en die gouwe beeld wat ek opgerig het, nie aanbid nie? Ja, sê vir my, is dit waar? Die mens is kinderie van jylle, maar ek wil weet van jylle, is dit waar? Nou, kyk, dit sal in orde wees,
as jy bereid is om te buig en die beeld te aanbid sodra jy die geluid hoor van die trompet, fluit, sidder, lier, harp, 'n ander blaas of musiekinstrument. Yes, yes, ja. Maar as jy hom nie aanbid nie, sal jy dadelik in die brandende oond gegooi word en watter God sal jy uit my mag red. Ja, is het Enlil? Is het Marduk? Wat is van hierdie 13? Jy weet, hierdie is so prachtig mooi. Hy gee hulle weer 'n kans. Ja, is dit waar? Ja, is waar. Maar hy gee hulle weer 'n kans. Dit is mooi. Ons moet mekaar ook weer 'n kans gee. Ons gaan aan. Sadrag, Mesag en Abednego het die koning Nebukadnezar geantwoord. Ons hoef nie hierop te antwoord nie. Ons het ons God vir wie ons dien. Hy het die mag om ons te red uit die brandende oond en hy sal ons ook red uit die mag. Selfs as hy dit nie doen nie, sê die manne, moet u weet dat ons u God nie sal dien nie, die goue beeld wat u laat oprig het, nie sal aanbid nie. Joe, weet jy, staan hy voor die machtigste man. En hy bewe een bietjie. Maar hy staan op die woord van die Here. En weet jy wat hy doen? Want daar is een eskatologische boek. Het gesê 30 keer word die einde dag noem. Dieselfde toets gaan weerkom. En die Here wil hy, ek en jy, moet sê nee. Ons gaan hierdie beeld nie aanbid nie. Ach, ek is so trots op hierdie manne. Gehoorsaamheid aan God was vir hulle meer werd as die lewe self. Ek herhaal dit, gehoorsaamheid aan God was vir hulle meer werd as die lewe self. Hulle het geglo om te doen wat reg is en die gevolge by die Here gelos. En ek en jy het niks met die gevolge te doen nie. Ja, maar dit, ja, dit het niks daarmee te doen nie. Doen wat reg is en los die gevolge van jou. Arme Nebukadnezar, dit was seker vir hom nie makkelijk nie. Net soos het ook nie vir die Herodias en die Herodes makkelijk geweest om Johannes se kop af te kap nie. Lees vir ons die rest van die verhaal. Toe het Nebukadnezar wit geword van woede vir Sadrag, Mesag en Abednego en opdrag gegee dat die oond 7 maal warmer gemaakt moet word as gewoonlik. Nou kyk manne, ek het nie die skinderbekke geglo nie, ek het julle gevra. Ek het julle weer 'n kans gegee. En toe snap hy. Toe gooi sy speelpot in die kort uit. Ons is maar menslik, nee. Want dit is sy top ambtenaar hierdie man. Ja. En hy verloor sy meer. Goed, lees verder. En daarna het hy van die sterkste manne die ouens in die gym wat groot muscles gehad het. Dit was nie so my enige ou nie. Want dit gebeur, hy vier is baie warm. Hy het gegloe, hierdie ouens gaat niks oorkom nie. Goed. Die manne met die sterk muscles, daarna het hy van die sterkste manne in sy lywag beveel om vir Sadrag, Mesag en Abednego vast te bind en hulle in die brandende oond te gooi. Nou wat daar gebeur het, die oondse opening was boe. So hulle moes die manne opvat en ingooi. En die gloed. So jy die prentjie nou, ne? Hulle is toe vastgebind en sommer met hulle hemde, broeke en kopdoeke met al hulle kleren in die brandende oond gegooi. Kijk, hulle het nou bykie grand kleren ook gedra, maar hulle was nou bykie hoog. En kijk wat het hulle aan hier so. Omdat die koning se opdrag so streng was, was die oond so verskrikkelijk warm, dat die manne wat vir Sadrag, Mesag en Abednego moes ingooi, dier die vlamme doodgebrand is. So die musselmanne. Laat die nie mussels oorgeblij. Ja, hier is hulle by die opening. En is weg. Maar die 3 manne. Hey. Ek hou so van die woordkie maar. Maar die 3 manne, Sadrag, Mesag en Abednego, het vas
gebind binne in die brandende ongeval. Ja, hulle is vastgebind. Hulle is klomp toue om hulle. Toe het die koning Nebukadnezar verskrik opgespring en vir sy raadgevers gevra, het ons dan die drie manne vastgebind en in die oongegooi? Ja, verbeel het my man. Ja. Hey, verbeel het my. Goed. En hulle sê vir hom, dit is so, die majesteit. Nee, het kan nie wees nie. Hy sê toe maar, ek sien dan 'n vier manne wat vry en ongedeerd rondbeweeg in die vuur en die vierde lyk soos 'n hemels wese. Kom Jesus en hy loop op by en sê ek in 'n ou trekkie en hulle gesels. Wat doen? Besef jy? Wat 'n ondervinding hulle gekry het saam met Jesus. Wat is die les? As ek hom kies, kies hy my. Amen. En hy kom na my toe. Dit is die grootste ondervinding wat daai drie ouens gehad het. Hier is Jesus by hulle. Amen. Amen. Ek dink Nebukadnezar het om boeglam geskrik. Sy sien dit was klaar. Hy sien die vierde persoon, die God van Daniel en sy drie vriende. Die God Marduk sou homself nie so verneder het om die aanbidders uit so 'n vuurproewing te kom red nie. Nou, Marduk sou verbrand gewees het, man. En in Liel en die ander goed, is nou een keer aangewone. Waarom kan jy sien hoe bewe hierdie magtige koning? Kijk, sy sien nie weer so slaar, en eers om vererg. Ja. En hoe skrik jy om dood? Dit is iets vreselijks. Lees vir ons verder. Gaan hy die oond nog warmder maak? Of wat gaat hy nou doen? Want hy wil die ouders verbrand. Wat gaat hy nou maak? Ons lees wat sê die Bybel. Toe het Nebukadnezar na die bek van die brandende oond toegekom en geroep. Sadrach, Mesach en Abednego, dienaars van die Allerhoogste God, kom uit hierheen en Sadrach en Mesach en Abednego het uit die oond. Ek wonder net, Waldo. Excuse, maar ek wonder net. As jy na die oond was en Jesus kom af, en hy gesels met jou, hy gee jou drukkie, hy stel die temperatuur af na 22 toe, Celsius, wat sy hier goed doen het? Ek sal nog een blij gesels het leren. Ja, ek dink dat het, jy majesteit, gee ons net nog 5 minuten, of God het bykie by ons kom kuier. Amen. Ach, hulle tranen loop uit hulle oor, Jesus, dankie dat jy gekom het. Dankie. Jy weet, mens maar die Bybel met jou verbeelding lees. Jy is daar. Die God van die hemel maak hom een mens vir kleinerkie. Want sy glans sal jou heeltemal vernietig. Daai vuur is niks teen sy glans nie. Wat 'n oomblik. Jesus kom gesels met hulle. Ek dink, hy het gesê, my kinders, ek is so trots op julle. Dankie dat julle lewe gewaag het om aan my wet van liefde getrou te bly. Hy wat hulle aan hulle skouers, hy vat aan hulle skouers en hy gee hulle 'n drukkie of twee trane van blydskap rol oor hulle wange. Nebukadnezar roep uit, kom asseblief toch uit. Jy majesteit. Ons is nou daar. Oh, dit is een prachtige story hierdie. Jy weet, die Bybel het soveel besieling en daarom het ek my hele lewe gewy aan Bybelse archeologie. Amen. Want hy gee kleur aan hierdie. Amen. En die olie is, Irak is een plek van olie. So dit is waarmee hulle oond warm gemaakt het. Nou, olie maak warm, hoor. Ek neem jou nie kwalijk dat jy gelag het nie. In die verbeelding sien ek hulle, hierdie hoë mense, hulle misse afhaal en hulle hare vroetel en ek sien hoe hulle ryk en ryk. Die drie stap. En om ek sien, drie, ja, om die drie stap. En ek sien hoe stap hulle om die drie en ek sien hoe hulle koppeskit kan nie geloof wat hulle ervaren. Die weet, ek gaan toch na die ouse haal, ryk man, hoe kan hulle uitkom? En hulle ryk jy eerst nie. Ja, as die haal is nie eens geskroeid. Skroeid nie.
Johannes moest al geskroei geweest het en nog aangekom het. Maar Walter is dan nog iets wat in daardie oond gebrand het. Die Babyloniese sterkbande waarmee hulle vastgebind was. Dat is weg. Toe die vlam opkomt, is hy goed weg. Maar hulle hemde en hulle kleren. Maar dit is die merkwaardigheid. Die Babyloniese bande, soos leraar nou sê, en die touwe of wat ook al hulle omgaan het, is verbrand. Maar hulle kleren, hulle het niks oorgekom nie. Hulle kom naar suits uit, gestap het. En hulle loop vrede like, rond. Maar Daniel sien, die heb ek het neers gesien, hulle loop hulle rond. Ach, Jesus. Hy praat met hulle, hy stap daar rond. Hulle daai oomblik nooit vergeet. Nooit. En om te dink, as ons getrou is aan hom, Paulo, gaan hy ons een drukkie gee. En hy gaan vir jou sê, Waldo, ek is bly, jy teruggekom. Ek is bly, jy staan vir wat reg is. Oor weinig was jy getrou, hier en daar, ja. Maar oor veel sal ek jou aanstel. Ek dink Nebukadneser het elkeen van hulle oosterse drukkie in een soen gegee. Ja, maar die mense, hulle omhels mekaar, en soen jou, soen mekaar, so hier help die archeologie jou hoe hulle opgetree. Ek glo die trane het oor sy wange van vreugde geloop. Sy top manne, sy top administrateurs is gered. Maar luister na die volgende tekst. Ek het eindelijk een bykie gelag toe ek dit gelees het. Daniel 3 vers 27, toe die gouverneurs, die administrateurs, die raadgevers van die koning naderkom, sien hulle die manne dat die vier niks aan hulle lichame kon doen nie. Dat hulle hare op hulle koppe nie eens geskroei was nie. En dat hulle kleren niks markeer nie. Jy kon nie eens reik dat hulle in die vuur was nie. Maar hy, is dit moontlik? Ons wil hierdie ouense poste gehad het. En hier kom jy moeilijk. Ons kan nie sê, maar dit is een mooie story hierdie. Amen, amen. Ek neem jou nie kwalik. Waldo, ek neem jou nie kwalik dat jy gelag het. Ek het net nog lees, maar ek lees het weer. In my verbeelding sien ek hierdie hoë mense hulle misse afhaal. Daniel die vriende se misse afhaal en hulle hare voetel. Hulle voetel aan hulle hare. Hulle sien die eerste enetje geskroei nie. Niks nie. Ek sien hoe hulle ryk om die drie stap. Ek sien hoe hulle hulle koppe skud. Hoor die manne, ons kan het nie glo nie. Ons kan nie glo wat hulle deurgemaak het nie. Waldo, is daar nog iets wat in daardie oond gebrand het? Wat was dit? Die touwe. Ons lees het sommer twee keer achter mekaar. Die Babyloniese bande en die rieme waarmee hulle vastgebrand was. Wat was? Is weg. Hulle loop daarom. Want hulle son nie, dit is nie nog een punt, hulle son nie daarom rondgeloop het nie. Precies. Die Heere het die bande van die vier gesê, hy, boerie, hy daar goed, die spiek hier weg. Ek wil rondloop hier met die manne. So die feit dat hy rondgeloop het, moes Nebukadneser so skok gegeet, want hulle kon nie, man. Hulle kon nie. Hulle het hulle so vastgebind. En nou sien hy, hoe loop hulle nie rond? Dit is een mooie story. Dit is vir my een kostbare les, leraar. Ons sal ook een dag voor die beeld van die dier moet buig, sê Openbaring. Sal die Here ons ook uit hierdie vier oond van beproewing red? Die boek Daniel sê ja. Die dag wanneer Jesus ons kom haal, gaan hy ook sommer die ou bande van die sondige natuur deur die glans van sy heerlikheid laat verdwyn. Hierdie is my een baie mooi iets wat jy daar gelees het. Jy weet hierdie geval in het dier, hy is een bobber jong. Hy plan my elke dag. Maar die bande van die sonde wat ek geërf het by Adam, of is dit by Tannie Eva, ek weet nie.
daai banden met die wederkoms, soos hierdie banden afgevallen toe Jesus kom, na hulle toe, so gaan dit diezelfde wees as hy kom, maar is net ander banden wat gaan afval, my gevalle natuur, en hy krijg een sondeloze lichaam. Amen. O, dit is die moeite werk om vast te bid. Amen. Met die uitleg van die beeld, het Nebukadnezar eerbied aan die God van hierdie vier mannen getoon. Hy het miskien een sabbat of twee by hulle kom bybelstudie hou, maar nou was hy nog ernstiger, en hy vaardig sommer een decreet uit. Hy wil sommer dat allemaal in die koninkryk hierdie machtige, liefdevolle God aanbid. Lees dit vol. Daniel 3 vers 28 sê, toe sê Nebukadnezar aan die God van Sadrach, Mesach en Abednego, kom die eer toe. Hy wat sy engel gestuur het en sy dienaars gered het, hulle het op hulle God vertrou en het die koninklijke bevel veronachtzaam en hulle was bereid om hulle lewe te verloor eerder as om enige God behalwe hulle God te dien of te aanbid. Dis so mooi. Dis so mooi. Ek hou van Nebukadnezar. Kan jy nou sien hoe oulike man is hy eindelijk en hier het geweet. Hierdie man gaat nog die waarheid aanneem. Amen. Daarom vaardig ek een bevel uit dat enige persoon van wat er volk, nasie of taalgroep hy ook is, wat met minachting praat oor die God van Sadrach, Mesach en Abednego, in stukke gekap moet word en dat sy huis 'n puinhoop gemaak word. Daar is immers geen ander God wat in staat is om so te red nie. Die koning het toe gesorg dat dit voorspoedig gaan met Sadrach, Mesach en Abednego in die provincie Babel. Adam Small sê die Heere die het daar is weer geskomme. Nou wat een nommer het hy geval? Hy het op 6 geval. Eers het hy op 1 geval. Nou val hy op 6. Nou weet jy, as ons gehoorsam is, dan val hy daar op 6. Uiteindelijk. From the beginning God has wrought through his people to bring blessing to the world. To the ancient Egyptian nation, God made Joseph a fountain of life. Through the integrity of Joseph, the life of that whole people was preserved through Daniel. God saved the life of all the wise men of Babylon. And these deliverances are as object lessons. They illustrate the spiritual blessings, because it's not blessings offered to the world through connection with a God whom Joseph and Daniel worshipped. Everyone in whose heart Christ abides, everyone who will show forth his love to the world, is a worker together with God for the blessing of humanity. And he receives from the Savior grace to impart to others. From his whole being flows forth the tide of spiritual life. Kom van die boek Acts of the Apostles, bladsy 14. Die Heer is getrou, leraar. As ons hierdie prachtige lesse kan ten harte neem, hierdie stories wat ons baie kere vir ons kinders vertel, maar dat dit werklike stories is wat hulle lewens verander het en wat ons lewens kan verander. As ons kan uitstaan en kan vertrou op God soos hierdie manne vertrou het, dan kan die Heere net sulke wondere vir ons doen. Kan jy nou verstaan wat is my passie? Dat mense aptyd moet kry om daai wonderlike boek te lees. Amen. En met God kontak kon maak. As jy nie daai boek lees nie, kan jy nie groei nie. Dis brood. Amen. Amen. Kom ons bid saam. Heere, skep ons 'n aptyd, 'n honger vir die woord. Jy sê so mooi daar in die boek van Timoteus, dit is goed vir teregwysing. Dit is goed vir lering. Heere, help ons dat ons hierdie woord van U sal inneem en dat ons sal kan sê, soos Christus ook gesê het,
wanneer ons bij punten kom of omstandigheden kom waar ons versoek word dat ons kan sê, daar staan geskrywe. Mag dit ons help, Heere, mag dit ons dien, ons doel wees om U in echtheid en waarheid te dien. Want U woord is kostbaar as al die goud en die silwer. Kom met bemoeienis aan met ons. Dit is my gebed in U naam. Amen.